Ons skriflesing kom vanmôre uit Handelinge hoofstuk 1 en ons lees vanaf vers 4 tot vers 8. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lank na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Ek praat vanmôre met jou oor die tema die belofte van die Vader. Die belofte van die Vader. Deur Jesus het sy disippels beveel om te wag op die belofte van die Vader, verwysende na die uitstorting van die Heilige Gees. Nou vriende, God het Adam en Eva geskape na sy beeld en gelykenis. In ongehoorsaamheid het hulle geëet van die boom van kennis van goed en kwaad en net soos wat die Here hulle duidelik gewaarsku het, het die mensdom in sy geheel daardie oomblik geestelik gesterf. Van daardie oomblik af word elke mens gebore as 'n sondaar. Elke mens word gebore met 'n sondige natuur. Elke mens word gebore met 'n neiging om spontaan sonde te doen. Maar elke mens, sonder uitsondering, het ook doelbewus dinge gedoen wat hy weet wat God haat. Elke mens het 'n sondeskuld. Nou, omdat God heilig en regverdig is, moet hy elke sondaar straf. En daarom verdien elke mens dit, om in die poel van vuur gewerp te word, waar hy vir ewig onder die toren van God gepynig sal word. Maar God is ook liefde, en sy liefde vir die mens maak dat hy nie wil hê dat die mens moet hel toe gaan nie. Daarom dat hy direk na die sondeval in die tuin van Eden 'n belofte aan die mens gemaak het, wat vele kere herhaal is in die 4000 jare wat gevolg het, die belofte van 'n verlosser wat vir die sondaar mensdom redding sou bewerk. Bewustelik of onbewustelik was die hele wêreld desperaat dat hierdie belofte vervul sou word. Toe ongeveer 2000 jaar gelede het die Here Jesus uit liefde die hemel verlaat en aarde toe gekom as mens, aan die kruis gelei en gesterwe ter wille van ons om dit moontlik te maak vir ons as mens om vergewe en verlos te kan word van ons sondes. Hy het weer opgestaan uit die dood en opgevaar na die hemel, waar hy vir almal wat hulle geloof in hom plaas en hulle bekeer van hulle sondes, 'n onbeskryflike hemelhuis gereed maak. Hoe wonderlik en onbeskryflik groot hierdie daad van God ook al mag wees, is dit nie al nie. Hierdie is slegs een deel van die belofte wat vervul is. Daar is 'n tweede deel van die belofte wat vervul moes word. En daarsonder sou die kruisdood en opstanding van die Here Jesus niks vir ons beteken het nie. Die vervulling van die ander deel van die belofte was absoluut noodsaaklik. Hierdie ander deel van die belofte is die Heilige Gees, die uitstorting van die Heilige Gees. U sien, toe die Heilige Gees op Pinksterdag uitgestort is, het die Heilige Gees van God begin om hier op aarde sy deel van die werk van God te kom doen om vir die mens dit moontlik te kan maak om gered te kan word en om die mens gereed te kry vir die plek wat Jesus vir ons gereed maak. Die werk wat die Heilige Gees op aarde doen is onmisbaar en essensieel. Dis was die vervulling van die belofte van die Heilige Gees net so 'n groot gebeurtenis as wat die kruisdood en opstanding van die Here Jesus was. Dit is in geen enkele opsig minder waardig nie. Hiersonder sou die mens nog net so sonder hoop gewees het as voorheen. Ons sou net so elendig gewees het as sonder die Here Jesus se werk op aarde sou die Heilige Gees nie uitgestort word nie. Daarom dat ons vanoggend gaan kyk na die eerste deel van die vrug van die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Ons gaan kyk na die groot werk wat die Heilige Gees op aarde begin doen het 2000 jaar gelede en steeds vandag doen. Eerstens sien ek dat die Heilige Gees doen sonde oortuiging. Hy doen sonde oortuiging. Daar in Johannes 16 vers 8 lees ons die Here Jesus sê, as hy, verwysende na die Heilige Gees, as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid
en van oordeel. Vir enige iemand om gered te kan word, is het absoluut noodzakelijk dat hy doelbewus sy sonde teenoor die Here Jesus sal bely en ons daarvan sal bekeer en sy geloof plaas in die versoeningswerk van Jesus Christus. Om dit te kan doen, moet iemand sy sondige verlore toestand en sy nood aan 'n verlosser erken. Sonder 'n besef van 'n mens se verlorenheid sal hy nooit sy toevlug na Jesus kan neem nie. Die probleem is verder dat die mens in so mate geestelik doodgebore word, dat hy van nature onbewus is van sy verlorenheid en selfs ongeërg daaroor is. As die Heilige Gees van God die mens nie bewus maak van sy ellendige en doemwaardige toestand nie, sal die mens nooit tot daardie besef kan kom nie. Want hy is soos Efesiërs hoofstuk 2 vir ons sê, dood in sy sondes en misdade. Maar hoe wonderlik, die Heilige Gees het gekom om mense van hulle sondes te oortuig. Hy het gekom om die sondaar mens bewus te maak van sy sondige toestand. Hy kom lig dit vir die mens uit wat aanvanklik vir die sondaar se oë bedek is. Hy kom wys die mees vrome, selfregverdigende, vormgodsdienstige kerkmens se werklike hartstoestand aan hom uit, sodat selfs hierdie mens homself kan sien soos wat God hom sien. 'N vuil sondaar mens. Liewe vriende, die Heilige Gees doen hierdie oortuigingswerk in die gedagtes van die mens, deur 'n innerlike, diep bewuswording en 'n gevoel van skuld. Hy doen dit deur die mens attent te maak op die leegheid en die leemte in sy siel ten spyte van al die ander dinge waaraan die mens bevrediging en satisfaksie soek. O, mense soek bevrediging en satisfaksie in vermaak, in plesier, in genot, ja, in sonde, maar ook in baie onskuldige dinge soek mense bevrediging en satisfaksie, maar die Heilige Gees maak die mens attent op die leegheid en die diep en die leemte in sy siel. Hierdie oortuigingswerk doen die Heilige Gees deur gebruik te maak van verskillende middels, naamlik die geskrewe woord van God, die Bybel. Die Heilige Gees gebruik die Bybel om vir iemand te wys op sy verlore toestand. Die Heilige Gees gebruik ook die gepredikte woord van God. 'N boodskap soos hierdie word deur die Heilige Gees gebruik om vir 'n sondaar mens daarvan te oortuig hy steeds verlore op pad na ewige verdoemenis sonder God en hoop. Hy maak die mens bewus van sy sondige toestand deur 'n boodskap soos hierdie, deur die gepredikte woord van God. Maar die Heilige Gees gebruik ook die natuur. Hy gebruik voorspoed of selfs teespoed in iemand se lewe om hom te oortuig van die leemte in sy siel. Die Heilige Gees gebruik ook die getuienis van iemand wat waarlik Jesus as verlosser en saligmaker aangeneem het en dien. En hy gebruik ook die goeie voorbeeld wat so 'n persoon stel om vir 'n sondaar te wys, jy is nog verlore. Die Heilige Gees is moontlik in hierdie oomblik besig om na iemand wat na hierdie boodskap te luister oortuig van sy verlore toestand. O, miskien is die Heilige Gees in hierdie oomblik besig om met jou te praat en vir jou te sê, mens, jy is nog verlore. Jy is nog in sonde en ellende. Hebreërs 3 vers 7 sê, daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag as jy sy stem hoor, verhard nie jy harte nie. Die Heilige Gees oortuig die mens van sy sondige toestand en sondeskuld, en ook van die welverdiende komende oordeel van God oor hierdie mens. Maar liewe vriende, die Heilige Gees maak ook bekering moontlik. Daar in Johannes 6 vers 44 sê die Here Jesus, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. Dis onmoontlik vir iemand om gered te kan word, as die Heilige Gees hom nie trek na Jesus toe nie. In Hebreërs 10 vers 29 word die Heilige Gees genoem die Gees van genade. Die Gees van genade. Jy sien, wanneer die Heilige Gees iemand van sy sonde en sy skuld bewus maak, roep hy die mens na Jesus toe. Hy roep die mens na bekering toe. Hy trek die mens deur in hom 'n drang, soms 'n byna onweerstaanbare drang te werk tot bekering en om na die Here Jesus toe te kom vir redding en verlossing. Sonder hierdie roepstem van die Heilige Gees kan en sal niemand gered kan word nie. Omdat die mens van nature dood is in sy sonde, liewe vriende, kan hy nie uit sy eie 'n beweging na God toe maak nie. Hy wil nie na God toe kom nie,
want sy wil is gebind deur die mag van die Satan. Die mens het sy totale vrye wil verloor by die sondeval, en daarom is die mens nie daartoe in staat om 'n vrywillige keuse vanuit homself te maak om sy redding te gaan soek in die Here Jesus nie. Wat die Heilige Gees egter doen is, wanneer hy die sondaar van sy sonde en sy skuld oortuig en hom roep tot bekering, maak hy dit vir hom moontlik om die keuse te maak. Die Heilige Gees maak die wil van die mens vir daardie oomblik moontlik om te kan kies. Ons kan sê dat die Heilige Gees daardie oomblik die mens se vrye wil aktiveer. Hy maak daardie mens se wil vry, sodat hy self kan kies. Die vrye wil van die mens wat hy in 'n groot mate verloor het by die sondeval, word nou geaktiveer wanneer die Heilige Gees hom oortuig en roep tot bekering. John Wesley het hierdie spesifieke werk van die Heilige Gees 'n naam gegee, naamlik voorafgaande genade of prevenient grace. Die Heilige Gees werk die nodige geloof in die persoon se hart, sodat hy in staat kan wees om Jesus aan te neem en in hom te glo. Die Heilige Gees werk in hierdie persoon se hart die nodige geloof, sodat hierdie persoon sy geloof in Jesus kan plaas. Iemand het dit genoem 'n divine spark. God skep die moontlikheid deur die Heilige Gees se werking in iemand se hart om na God toe te kan kom. Hiersonder kan niemand gered word nie. Sien jy nou waarom ek gesê het dat die uitstorting van die Heilige Gees net so 'n belangrike gebeurtenis was as die kruisdood en opstanding van die Here Jesus Christus. Die Heilige Gees maak het moontlik vir die sondaar mens om vir homself te besluit of hy positief gaan reageer op die roepstem van die Heilige Gees of dit ignoreer. Maar dit is nie al nie. Wanneer die sondaar positief reageer op die oortuiging en die roepstem van die Heilige Gees deur sy sondes te bely, die besluit te maak om hom van sy sondes te bekeer en sy geloof in die versoeningswerk van Jesus te plaas, dan doen die Heilige Gees van God iets baie groots, vriende. Hy skenk die wedergeboorte. In Johannes 3 vers 5 en 6 lees ons, Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Jesus sê baie duidelik daar in Johannes 3, jy moet weergebore word. Die Heilige Gees skenk egter aan die mens wat aanvanklik as mens gebore is, 'n tweede geboorte. Waar die eerste geboorte fisies was, is die tweede geboorte geestelik. Waar die mens fisies gebore was met 'n gees wat dood was, word sy gees nou gebore of lewendig gemaak. Waar die eerste geboorte plaasgevind het vanuit 'n aardse moeder, vind hierdie geboorte plaas uit God, uit die Heilige Gees van God. Daarom dat hierdie mens, soos 2 Korintiërs 5 vers 17 ook sê, nou 'n nuwe skepsel word. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword, sê Paulus vir ons. Hy word volgens Titus 3 vers 5 vernuwe deur die Heilige Gees. Dis 'n vernuwing deur die Heilige Gees wat plaasvind. U sien, die Heilige Gees is nou die aktiewe persoon. Die Heilige Gees van God is nou die aktiewe persoon wat die wedergeboorte skenk. Dit is iets wat geen mens vir homself kan doen nie. Die mens is nie daartoe in staat nie. So graag as wat die mens dit ook al sou wou doen, hy kan nie. So sterk as wat die mens se selfverlossingsdrang ook al mag wees, kan hy nie homself red nie. Hy kan nie self die wedergeboorte bewerk nie. Net die almagtige God kan dit vir die mens doen, en hy doen dit deur die Heilige Gees. Die mens kan deur die instaatstelling van die Heilige Gees, let wel, sy sondes besef en erken en sy sondes bely en hom bekeer van sy sondes, maar slegs die Heilige Gees van God kan iemand wederbaar. Slegs die Heilige Gees van God kan iemand die wedergeboorte skenk. Liewe vriende, jy sien, die mens kan deur die tussenkoms van die Heilige Gees sy toevlug na Jesus neem. Maar wanneer die mens dit wel doen, bewerk die Heilige Gees die wedergeboorte sonder die tussenkoms van die mens, bedoelende dat die mens geensins kan bydra tot sy wedergeboorte nie.
Dit is 'n absolute goddelike werk en inderdaad 'n wonderwerk, die grootste wonderwerk wat daar kan wees, namelijk die wedergeboorte. Wedergeboorte is net so 'n spesifieke gebeurtenis op 'n spesifieke oomblik as wat die fisiese geboorte was. Jy sal daarvan weet as dit gebeur het. Want nie slegs skenk die Heilige Gees die wedergeboorte nie, maar hy gee ook sekerheid daarvan. Daar in Romeine 8 vers 16 lees ons, die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Die spesifieke oomblik wanneer die Heilige Gees die wedergeboorte skenk, kom woon hy in hierdie mens se hart. En dan sê Paulus in Romeine 8 vers 9, julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, naamlik as die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. En van daar die oomblik af, getuig die Heilige Gees in die hart van die mens, dat hy nou wedergebore is, dat hy die wedergeboorte ontvang het. Daar is 'n onverklaarbare, maar 'n duidelike bewuswording en vrede in die hart van hierdie mens, dat al sy sonde vergewe is op grond van die kruisdood en opstanding van Jesus. Daar is 'n wete in hierdie mens, dat hy vrede met God het. Die Heilige Gees gee vir hierdie mens die sekerheid dat hy gered is. Hierdie is nie die krag van verbeelding of wensdenkerij nie, maar 'n absolute sekerheid van saligheid waarmee 'n mens, anders as voorheen, die dood tegemoet gaan met vrede en vrymoedigheid. Daar is wel baie ongeredde mense wat vanmôre vrede het oor God, maar die Heilige Gees van God gee vir die weergebore kind van die Here Jesus absolute sekerheid dat hy vrede het met God. Daar is ook baie vromgodsdienstige, belydende Christene wat hulle self oortuig daarvan dat hulle vrede het met God en bereid is om die dood tegemoet te gaan, maar inderwaarheid ontnigter gaan word wanneer hulle daardie oomblik 'n swaal brandende ewigheid sonder God en sonder hoop tegemoet gaan. Maar wanneer iemand waarlik weergebore word deur die werk van die Heilige Gees, gee die Heilige Gees self getuienis in die hart van hierdie kind van die Here van die werk van die wedergeboorte. Hierdie mens dink nie hy is gered nie. Hy hoop nie hy is gered nie. Hy oortuig homself nie daarvan dat hy gered is nie. Maar hy weet dit deur die Heilige Gees, deur die kragvolle getuienis van die Heilige Gees, dat hy gered is. Sonder hierdie getuienis is iemand nog verlore. Liewe vriende, die uitstorting van die Heilige Gees was inderdaad 'n onbeskryflike groot gebeurtenis, 'n absolute noodsaaklike gebeurtenis. Die werk wat die Heilige Gees nou doen, is absoluut essensieel tot ons saligheid. O, liewe vriende, die Heilige Gees oortuig die sondaar van sy sonde, daarsonder sal niemand gered kan word nie. Die Heilige Gees roep die mens tot bekering, en hy maak het vir die mens moontlik om tot bekering te kom. Daarsonder kan niemand gered word nie. O, sonder die roepstem van die Heilige Gees, sonder daar die prevenient grace, voorafgaande genade, kan niemand gered word nie. O, liewe vriende, maar wanneer iemand positief reageer op die roepstem van die Heilige Gees, en daar die voorafgaande genade aanwend en gebruik, benut, en tot bekering kom, sy sondes erken en bely teenoor die Here Jesus en sy geloof plaas in die versoeningswerk van Jesus Christus, kom die Heilige Gees en hy skenk die wedergeboorte. O, hy gee die wedergeboorte. Hy doen vir 'n mens daardie oomblik wat die mens vir homself nie kan kom doen nie. O, en dan kom gee hy die sekerheid daarvan dat hierdie mens nou gered is. Hy gee vir daardie mens die sekerheid in sy hart dat daardie mens bo redelike twyfel daarvan seker is, my siel is gered. Ek is gewas in die bloed van Jesus en ek is op pad na my ewige hemelhuis. Liewe vriende, ek vra vanmôre vir jou, is jy al seker jy is weergebore? O, is jy seker daarvan dat as jy nou tot sterwe kom, dat jy na die Here Jesus toe gaan? Is jy daarvan seker, absoluut seker, dat jy weergebore is? Ek vra nie vanmôre, hoop jy so nie?
Ek vra nie, glo jy so? Dink jy so? Nee. Ek vra vir jou, weet jy so? Is jy absoluut daarvan seker? Een sekerheid wat gewerk word deur die getuienis van die Heilige Gees van God. Het jy die getuienis van die Heilige Gees van God in jou hart in hierdie oomblik, wat saam met jou getuig, dat jy weet, jy is gered. O, wanneer jy iemand in die oog kyk en jy vertel vir die persoon, my siel is gered, getuig die Gees van God bewustelik in jou hart saam met jou, dat jy gered is. Indien nie, moet ek eerlik vanmôre in groot liefde vir jou sê, dan is jy nog verlore. Dan is jy nog steeds 'n verlore sondaar op pad na 'n swaal brandende ewigheid. Jy is nog op pad hel toe, liewe vriend. Jy het nodig om na Jesus toe te kom. Jy het nodig dat die Here jou siel sal red. En o, hy roep vanmôre vir jou. Hy doen dit deur die werking van die Heilige Gees wat ook 'n boodskap soos hierdie gebruik om vir jou te sê, bekeer jou. Bekeer jou van jou verkeerde weer. Waarom tog wil jy sterwe? O, hy gebruik vanmôre 'n innerlike impuls, 'n bewuswording van jou verlore toestand. O, hy trek vir jou en hy sê vir jou, dit wat die Here Jesus gesê het, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal jou rus gee. O, die Here Jesus nooi jou vanmôre deur die werking van die Heilige Gees. En hy sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is. Hy sê, kom nou, laat ons hierdie saak uitmaak. Al was jou sonde ook so skarlaken, het sal wit word soos sneeu. Al was het ook rooi soos purper, het sal word soos wol. O, die Here Jesus sê, o, almal wat dors het, kom na die water. En die Heilige Gees vanmôre gebruik die woorde van die Here Jesus om jou na die Here Jesus toe te roep. O, die Here gebruik sy Heilige Gees vanmôre om vir jou te roep na hom toe. En die Here Jesus staan met oop arms. Wat moet jy doen? Jy moet hierdie roeping gehoorsaam. Jy het nodig om jouself te verloon, jouself te verneder en vanmôre teenoor die Here Jesus te erken, Here, my naam is sondaar. Here Jesus, ek is gebore as 'n sondaar en Here, ek het sonde skuld. Here, ek verdien dit om hel toe te gaan. Ek verdien u ewige oordeel. En as u my nou in die hel gooi, dan is dit omdat u reg en regverdig is. Here, wees my tog net genadig en vergewe my op grond van u kruisdood en opstanding. Liewe vriend, bely dit teenoor die Here Jesus. Plaas jou vertroue in die kruisdood en opstanding van die Here Jesus. Neem hom op sy woord. Hy het beloof, ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Liewe vriende, bekeer jou vanmôre van alles wat jy weet wat verkeerd is. En plaas jou volle vertroue in God alleen, om op grond van die kruisdood en opstanding van die Here Jesus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees, vir jou die wedergeboorte te skenk. O, vertrou hom, bid en pleit by hom, om vir jou nie te maak, om jou sy kind te maak. Vra vir hom, om jou te red. En liewe vriend, as jy dit bedoel, as jy eerlik en opreg is, sal hy dit vir jou doen. Hy skenk vir jou dan die wedergeboorte, nie omdat hy moet nie, maar omdat hy wil. 2 Petrus 3 vers 9 sê, hy wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. O, die Here Jesus wil jou red. Aanvaar dit in geloof, maar vertrou ook hom, om in hierdie selfde oomblik dan vir jou absolute sekerheid te gee, deur die Heilige Gees van God wat dan in jou hart kom woon, dat jy weergebore is. En liewe vriend, indien jy vanmôre daardie sekerheid het dat jy wel weergebore is, het ek en jy nodig om vanmôre opnuut die Here te dank. Te dank vir die uitstorting van die Heilige Gees. Want so onbeskryflik groot as wat die kruisdood en opstanding van die Here Jesus ook al was, sou ek en jy vanmôre nie gered kon gewees het as dit nie was vir die Heilige Gees nie. O, ons dank God vir die derde persoon in die goddelike drie-eenheid, naamlik die Heilige Gees, wat die werk wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het, voortsit deur in jou en my lewe te werk, te kon werk, die begeerte, die drang om gered te word, oor die moontlikheid geskep het om gered te kon word, om vir ons te kon wederbaar, maar ook om vir ons te kon sekerheid gee dat ek en jy vandag vrede het met God en bereid is, gewillig is en selfs uitsien daarna om die dood tegemoet te gaan. Kom ons dank die Here vir hierdie groot belofte wat vervul is.
die belofte van die Vader, namelijk die Heilige Gees. Drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons kan u vanmorgen net aanbid vir die onbeskryflike, perfekte, volmaakte versoeningswerk, hierdie groot saligheidsplan wat u gemaakt het om nietige, vuil, helverdiende sondaar mense soos ons te kon red. Baie dankie, Heere Jesus, dat u aan die kruis gesterf het. Dankie, Heere Jesus, dat u gelei het en toe gesterf het aan die kruis, dit ter wille van sondaars soos ons. Dankie, Heere Jesus, dat u opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en vir ons intree vanmôre. Dankie, Heere Jesus, vir u groot werk wat u gedoen het, sodat ons gered kan word. Maar Heere Jesus, ons eer u dat u nie net ons gelos het en hemel toe gegaan het nie, maar dat u gesê het dat as u nie heen gaan nie, sal u nie die Vader, ag die Trooster kon stuur nie. Dankie dat u die Trooster toe gestuur het, die Heilige Gees wat ons oortuig het, wat ons getrek het na u toe, wat het vir ons moontlik gemaak het. Dankie, o Heilige Gees van God, vir die werk wat u 2000 jaar terug begin doen het en nog steeds doen. Ons eer en ons aanbid u, drie enige God, ons loof u, want Here, alle lof en alle eer kom u toe. Maar vanmorgen wil ons bid vir diegene wat nog nie weergebore is nie. En ons vra Here dat u deur u werking, deur die werking van die Heilige Gees hulle sal trek. Dankie Here dat u beloof het in die woord, dat alles wat ons in u naam bid, sal u doen dat die Vader verheerlik kan word. En daarom bid ons, o Gees van God, dat u ook in hierdie môre, by geliefdes van ons, kennisse van ons, mense in ons land, wat nog verlore is, mense in hierdie wêreld wat besig is, om 'n ewigheid tegemoet te gaan sonder God, o Gees van God, sal jy in hulle harte werk, sal jy hulle oortuig van hulle verlore toestand, sal jy asseblief hulle trek na Jesus toe, sal jy in hulle hart die geloof werk tot redding. Asseblief, ons vertrou jy, om voort te gaan met jy werk in mense se lewens. Asseblief, Here, baie, baie dankie dat jy dit ook doen, omdat jy beloof het, jy sal dit doen, en ons vanmorgen daardie wete kan hê. Ons bid het in die lieflike naam van Jesus Christus. Amen.